sosiale media en die effek wat dit op ons alledaagse lewe het, 'n agteruitgaande effek op ons persoonlike attribusie van kommunikasie gehad. In hierdie video sal ons die negatiewe impak van sosiale media op vandag se gemeenskap het bespreek. Rede hoekom jy moet 'n breek van sosiale media vat. Eerstens, sosiale media kan jou isoleer van die werklikheid wêreld. Jy gaan op Instagram en sweer, jy gaan net 'n paar minute wees. Maar dan, wanneer jy weer opkyk, is dit 'n uur of 2 later. Ons almal weet hoe dit gaan. Sosiale media kan 'n nuttige hulpmiddel wees met die verbinding met mense, maar mense spandeer te veel tyd daarop. En hulle kan begin voel asof hulle ontkoppel met die werklikheid wêreld. Die sielkundige effek van social media. Na sielkundiges besef het dat ons generasie die hoogste selfmoord en depressie syfers het sielkundiges navorsing gedoen en besef dat social media eintlik een van die grootste oorsake van depressie en angs is. Eerstens, social media is versalwend. Studies het toon dat 63% van Amerikaners dagelijks op Facebook gaan en 40% log in meer as 1 keer per dag. Die mense wat verslaaf is aan social media is geneig om binnehuis te bly, heeldag voor die rekenaarskerm te wees en weg van familie en ander belangrike take. Skoolwerk en studies word op sy gestoot om vinnig 'n kommentaar te lees. Om beter te wees en tyd saam met geliefdes te spandeer is bewys dat hulle baie verbeter as wat ons heeldag voor die rekenaarskerms is. Ons gaan nou 'n paar visuele statistieke oor die negatiewe gevolge van sosiale media kyk. 74% van meisies het sosiale media gebruik as 'n platform om vir hulself voel en lyk cooler as wat hulle is. Hierdie prentjie het skrikwekkende statistieke getoon oor hoeveel aanlyn afknouring plaasvind. Meer as helfte van tieners wie is op sosiale media geboelie is, sal reageer, maar nie baie sal dit in die persoon doen. Dit is omdat sosiale media vir ons die moed gegee om te sê wat ons wil agter 'n skerm. Wat presies kan so 'n groot gedeelte van jou alledaagse lewe vervang? Hier volg 'n paar voorstelle wat dalk jou lus vir aanlyn satisfaksie en aanvaarding sal stil. Slaap. In plaas van heel aand en vroeë oggende op sosiale media te spandeer, kan jy 'n ekstra uur of 2 van slaap inkry. Jy kan ook jou tyd spandeer deur fiksheid en oefeninge te doen en terselfdertyd die ouens en meisies beïndruk. As fisiese aktiwiteite nie jou ding is nie, dan kan jy altyd die tyd gebruik om te lees. En met daai verwys ek na boeke en nie tweets of Facebook posts nie. Of jy kan tot jou kultuurvlakke verbeter en die teater en musiekkonserte besoek. As 'n gemeenskap is ons blind verlei deur 'n verslawing wat ons alledaagse lewe beheer en publiseer. Net jy alleen het die mag om die bande wat die tegnologiese mode het te breek. Die enigste manier om die skille van jou oë af te haal is om te gefokus te bly op die gemeenskap en ons boodskap. Inderdaad is oop oë die breekweg na 'n oop denkwyse.